My naam is Renet Meyering. Ek is die skrywer van die reeks Stoei Kaib en dit bestaan uit twee boeke, Kraak en Snak. So in Kraak en Snak word vandag se wetenskaplike ontdekkings gebruik en dan word daar 'n paar spronge gemaak, 'n bietjie fiktiewe gespeel met hierdie terme om dan 'n toekomstegnologie te skep wat oor 300 jaar sal bestaan. So in Stoei Kaib dra almal pulsers. 'n Pulser is 'n baie sterk maar klein rekenaar wat jy om jou gewrig dra. Dan is daar dinge soos gedagteopnemers wat ons nou ou foto's sal neem of dagboeke sal hou wat die breingolwe opneem en dit op die ouend vertaal sodat jy 'n rekord het van wat jy alles gedink het. Daar is ook klere wat deur groen tegnologie vervaardig word omdat hulle besef het dat die tekstielbedryf een van die grootste koolstofvoetspore gehad het in die vroeë jare. So daar's baie interessante nuwe groen klere. So is daar geweldig baie nuwe ontwerpe, nuwe tegnologie in hierdie boeke wat jy regtig gerus na kan gaan kyk op die webwerf. Dit is baie interessant.